Lieve gemeente, baie welkom by Pinkster 2021. Hierdie jaar gesels ons oor Jesus wat sê hy is die weg en die waarheid en die lewe. Ons dink daaraan as 'n bloudruk vir die lewe van 'n volger van Jesus. Om te begin, luister ons na 'n baie ou bekende lied wat baie sê oor volgelingskap. Die lied se titel is I Have Decided to follow Jesus. Luister saam. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back. Turning back, the world behind me, the cross before me, the world behind me, the cross before me, the world behind me, the cross before me, no turning back, no turning back. Christene lei deur te volg. Ek gaan hierdie week meer van volgers praat as van disippels. Maar 'n volger is tog ook 'n disipel, 'n leerling van Jesus. Maar die woord volgers, dink ek sê iets meer, iets anders oor disippelskap as wat ons normaalweg dalk aan sal dink. 'N Volger is iemand wat vir iemand anders volg, iewers heen volg, soos die eerste disippels vir Jesus gevolg het, maar hulle was nie heeltemal seker waarheen nie, maar hulle het besluit om vir Jesus te volg, om alles te los en om te volg. No turning back, no turning back. Kom ons dink 'n bietjie oor hierdie stelling, dat die disippels alles gelos het om Jesus te volg. Want is dit enigszins moontlik? Is dit enigszins moontlik om alles te los en Jesus te volg? Die eerste volgers se woorde wat hulle by Jesus hoor is, volg my en ek sal julle vissers van mense maak. Hulle was die eerste vissers van mense en hulle lei juist deur vir ons te wys hoe om te volg, vir Jesus te volg. Die lewensverhaal van die eerste volgers van Jesus was, hulle het alles gelos en Jesus gevolg. Die vraag is, moet dit ook ons as volgers vandag se lewensverhaal wees? Ons het
alles gelos en vir Jesus gevolg? En as ons sê ja, wat behels dit alles? Wat beteken dit as ons sê ons het alles gelos en vir Jesus gevolg? Meeste van die disippels het 'n martelaars dood gesterf. Hulle het alles gelos en vir Jesus gevolg. Die lied wat ons aan geluister het, I have decided to follow Jesus, no turning back, praise the Lord, no turning back. As ons sê, dit is die lied van alle volgers, as ons sê, ons het ook gekies om vir Jesus te volg, ek kan nie anders nie, ek kan nie terugdraai nie, dis wie ek is, daar is vir my geen ander keuse as om Jesus te volg nie. Wat beteken dit alles? Vir die skrywer van hierdie lied, I have decided to follow Jesus, wat hierdie woorde die eerste keer gesing het, het dit beteken dat sy hele gesin doodgemaak is. No turning back, praise the Lord. Maar omdat hy nie teruggedraai het nie, omdat hy gesê het, ek het gekies en ek staan by wat ek gekies het, het duisende mense volgers geword. Ons volg, al vra dit ons hele lewe. Want dit is die waarheid. Om te volg, 'n volger van Jesus te wees, dit vra jou hele lewe. En as ons so volg, dan sal ander mense ons ook wil volg. Dan kan ons vir hulle sê, volg my, soos wat ek vir Jesus volg. Verseker jy, volg my, soos ek ly nie. Want volgers van Jesus ly juis deur te volg. Volgers van Jesus wys net na Jesus en sê, kyk daar, daar is Jesus. Dis vir hy wie ons volg. En dit is genoeg. Volgers nooi ander mense in om saam te volg in 'n gemeenskap van volgers. In ons nadenke hierdie week oor volgelingskap, dink ek is ook nodig dat ons moet nadink oor heerskap. En die vraag beantwoord, wie is die Here van jou lewe? Jesus is die Here van sy kerk, die baas, die eienaar, die leier, die Here. Die res van ons, ons is almal volgers. Jesus het op 'n keer vir daardie eerste volgers by hom gesê, by julle moet dit anders wees as in die wêreld. As jy eerste wil wees, gaan staan agter in die ry. Gee jouself prys, gee jou lewe prys en dien die belange van ander. Dien die belange van my koninkryk, sou Jesus sê. In die koninkryk van God is ons almal volgers van Jesus. Dit is ons diepste identiteit, 'n volger. As volgers belyn ons ons lewe met God, met sy doelwitte, met sy karakter. Volgers is meer as net gelowiges. Jesus sê selfs die duiwels glo en hulle sidder van angs. Volgers glo nie net nie. Volgers skryf saam aan God se storie met en in hierdie wêreld. En hierdie verhaal is 'n verhaal met drie hoofstukke, naamlik die weg en die waarheid en die lewe. Hierdie verhaal beskryf die lewe van 'n volger van Jesus Christus. Ons skryf almal saam aan hierdie verhaal. Vandag lees ons 'n gedeelte van hierdie verhaal saam in Johannes 14 vers 1 tot 14. Laat julle harte nie ontsteld wees nie. Glo in God, glo ook in my. In die huis van my Vader is daar baie woonplek. As dit nie so was nie, sou ek nie vir julle gesê het ek gaan om vir julle plek voor te berei nie. En as ek gegaan het en vir julle plek voorberei het, kom ek weer en sal ek julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. Julle ken die weg na die plek waarheen ek gaan. Thomas sê toe vir hom, Here, ons weet nie waarheen u gaan nie. Hoe kan ons dan die weg ken? Jesus sê vir hom, Ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. As julle my leer ken het, sal julle ook my Vader ken. En van nou af ken julle hom en het julle hom reeds gesien. Filippus sê toe vir hom, Here, wys ons die Vader en dit is vir ons genoeg. Jesus sê vir hom, Ek is al so lang tyd by julle en het julle my nie leer ken nie, Filippus.
Wie my gesien het, het die Vader gesien. Waarom sê jy dan, wys ons die Vader? Glo jy dan nie dat ek in die Vader is en die Vader in my nie? Die woorde wat ek vir julle sê, sê ek nie uit myself nie, maar het is die Vader wat in my bly en sy werke doen. Glo my dat ek in die Vader en die Vader in my is, of glo dan op grond van die werke self. Amen, amen. Ek sê vir julle, wie in my glo, hy sal ook die werke doen wat ek doen, en hy sal nog groter dinge as dit doen, omdat ek na die Vader gaan, en wat julle in my naam vra, sal ek doen, sodat die Vader deur die Seun verheerlik mag word. As julle my iets in my naam vra, sal ek dit doen. Tot sover. Neem nou gerus 'n klein bietjie tyd, lees hierdie teks in Johannes 14 weer deur, en ons wil dit graag op die Lectio Divina manier doen. Die Lectio Divina manier kan saamgevat word in die woorde, we read, under the eye of God, until our hearts are touched, and leap to the flame. Heilige lees, om te lees, te oordink, te praat met God, en te rus in God. Maar dan ook toe te laat, dat hierdie woord ons harte verander. Jesus antwoord en sê, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Om die Jesus lewe te leef, is om Jesus jou weg te maak. Jesus se waarheid jou waarheid te maak en Jesus se lewe jou lewe. Ons moet elkeen daagliks geskool word in hoe om Jesus te volg. Om te leer, ken, hoe lyk die weg en die waarheid en die lewe vir ons elkeen. Die vraag is, hoe volg 'n mens vir Jesus? Kom dit vanself? Leer ons mettertyd hoe om goeie volgers te wees? Kry ons beter volgers of slegter volgers? En kan almal, moet almal, volgers wees? Of is dit nie toch nodig dat daar ook 'n paar leiers moet wees nie? Toe Jesus sy disippels gekies het, het hy nie leiers gesoek nie. Hy het volgers gesoek. Vir elkeen het hy gesê, volg my. 'N mens kan seker dink dat Petrus soort van die leier disippel was, maar ek dink hy het net 'n bietjie meer voortvarende persoonlikheid gehad. Jesus het nooit 'n leier disippel aangewys nie. Christene lei deur te volg. Dis die paradoks van die evangelie. Jesus is die Here van die kerk. Die res, ons, elkeen, ons is volgers. Om ons te help om na te dink oor wat dit beteken om 'n volger te wees, gaan ons nou kyk na 'n video van twee mense wat saam gitaar speel. Hulle speel die Brasiliaanse tiko, tiko. Kyk pragtig, of kyk hoe mooi speel hulle dit. Thank you.
wonderlijke muziek, prachtige klanken, twee mensen wat in eenheid saam speel. Wat het jou opgeval? Wat staan voor jou uit in hierdie videoclip wat ons na gekyk het? Die een ding waarover ek gedink het is die vreugde in daardie twee personen. Mens sien dit, mens hoor dit, mens beleef dit eindelijk saam met hulle. Geliefdes, vreugde is in die hart van volgerskap, die hart van Christen wees. En daarom wil ek wonder, geniet ons nog die lewe as volgers van Jesus? Is dit vir ons enigszins lekker om hom te volg? Nehemia 8 vers 10 sê, die vreugde van die Here is my krag. Kan dit wees dat ons so sukkel met volgerskap, omdat die vreugde weg is, verlore is, weg is uit ons levens? Baie dikwels kry ek die idee dat daar baie Christene is wat nie meer vreugde het nie. Dit lyk en dit klink asof hulle veg om vir God te verdedig en dit lyk asof Christen wees een geveg geword het oor wie is reg en wie is verkeerd, wie se idee is reg of wie is verkeerd. Dit terwyl God hom, of moet ons ook sê haarself, werklik regtig kan verdedig en nie vir ons nodig het om dit te doen nie. Nie vir ons nodig het om vir hom te veg nie. Ons hoef nie vir God te verdedig nie. Hy wil vir ons die lewe gee. Hy is die lewe en hy wil dit vir ons gee in oorvloed. Daarom vra vir jouself, is die vreugde weg uit my lewe? Dalk sukkel ons ook om volgers te wees, omdat ons eintlik wil lei. Omdat die idee van Jesus se heerskap ons eie heerskap wegneem. Is die rede dalk omdat ons probeer om solo te speel op ons eie en dan raak ons grumpy en onbuigbaar sommer net bloot moeilik? In die video wat ons gekyk het, hou die vrou in 'n stadium op om te speel en hou sy net die ritme met haar hande op die gitaar. Niks meer nie. Die man hou die lied aan die gang. Jy het niks oor nie. Jy kan niks meer doen nie. Jy vertrou op die ander. Jy gee jouself oor aan die musiek. En dit neem jou mee. Want onmiddellik kan sy weer inval en saamspeel. Volgerskap is so. In volgerskap dra ons mekaar. Volgers speel saam op die maat van God se musiek. Nie ons eie musiek nie. En dis regtig lekker. Waar verloor ons die vreugde as kinders van die Here? Die vreugde wat God vir ons as volgers wil gee? As ons vergeet dat ons volgers is en dink ons moet leiers wees. Die vrug van die Gees is liefde, vreugde, vrede. So kan ons aangaan. Sommige uitleggers van hierdie teks in Galasiërs 5 sê, die vrug van die Gees is liefde. En die ander 8 dinge wat genoem word daar, is bloot gestaltes van die liefde. Die eerste gestalte van die liefde is dan vreugde. Om bly te wees, om vreugde te hê. In een van my gunsteling flieks, die fliek As It Is In Heaven, gebeur dit dat Daniel en Lena met mekaar eindelijk vastsit en Lena sukkel om regtig vir Daniel so ver te kry om te sê, maar ek is lief vir jou. Maar Daniel weet nie hoe om dit te sê nie. En hy vraag vir haar, hoe weet jy dat jy van iemand hou? En dan sê hy, as dit vir jou lekker is om by daardie persoon te wees, as jy vreugde ervaar, as julle by mekaar is, en dit het elke keer nog vir my uitgestaan, is dit moontlik om vir Jesus te volg en die vreugde te beleef in ons volgerskap nie? As ons toch by mekaar is, nabij aan mekaar lewe, dan moet sy vreugde ons harte vervul. Het Jesus nie vreugde gebring in mense se lewens nie? Dink maar aan die bruilof by Kana. Dink maar aan die brood en die vissies. Dink maar aan Lazarus wat opgewek word uit die dood. Saggeus wat uit die boom uitklim. Ons het sulke mooi kinderliedere oor die vreugde van volger van Jesus wees.
Ons sing, dis so lekker om die Here te dien. Op 'n ander lied sal ons sing, waar Petrus die man gesond gemaak het wat lam was, en die lied gaan, en hy sing, en hy spring, en hy loof die Here. Hoekom vergeet ons hierdie dinge, as ons groter word? Volgers weet, dat Jesus die weg, en die waarheid, en die lewe is. En volgers leef dit met vreugde uit, en sê vir ander, kom saam, kom kyk, volg saam met my, ons is allemaal volgers. Een paar gedagtes om oor na te dink, die Jesus paradox is dat Christene ly deur te volg. Wat beteken hierdie stelling vir jou? Christene ly deur te volg. Ons gaan nadink hierdie hele volgende drie dae ook oor volgerskap. Want die evangelies gaan nie in die eerste plek oor wat Jesus vir mense geleer het nie. Hy het nie net die waarheid vir mense geleer nie. Hy was self die waarheid. Hy het nie net vir sy volgelinge die weg gewys nie. Hy was die weg. En hy het nie net vir sy volgers gedemonstreer hoe die lewe lyk nie. Hy was vir hulle die lewe. Alles wat Jesus vir sy disippels geleer het, het hy self uitgeleef vir sy disippels om te sien, sodat hulle dit ook kon uitleef in hulle eie lewens. In elke moontlike situasie wat oor hulle pad sou kom, het Jesus vir hulle gewys hoe lyk volgerskap. Hartseer, vreugde, vervolging, versoeking, oorwinning, dood, lewe, vriendskap, verwerping, aanvaarding, verlatenheid, broosheid. Diegene wat in die Jesus skool van volgers is, hulle het nie geredeneer vir ure lank oor wat liefde vir jou vyand beteken nie. Nee, Jesus het hulle ingetrek in sy lewe in, om vir hulle dit te wys, hoe lyk liefde vir jou vyand? Sy volgers se lewe het met sy lewe vermeng. In net 3 jaar het Jesus vir sy volgers alles van die lewe geleer, deur die lewe in sy lewe vir hulle te wys. Hulle klaskamer was die lewe self. Kyk hoe wonderlik is God se plan. Jesus kies 12 volgers. Ons kan eintlik sê seker 'n paar meer, want ons moet die vroue wat saam met hulle geloop het ook intel. Hy kies hierdie klompie wat hom volg. Hy deel sy lewe met hulle. En hulle word gestuur om ander te nooi in die Jesus lewe in, om te sê, kom volg saam met my. Volg soos ek volg. Nie volg my soos ek ly nie, maar volg my soos ek volg. Die vraag wat ons hierdie week moet probeer beantwoord is, hoe lyk hierdie volger lewe? 'N lewe wat weet dat Jesus die weg en die waarheid en die lewe is. Amen.